Welkom terug. Dit is weer maak jou dag, preek jou dag of seeg. Maar hierdie een is nummer 2. Sy naam is Wie sal weet. Nou, laas in ons eerste story was mevrou Wollemoa Pieters gearresteer vir moordbeplanning. En haar ou man het toe nou getrou met sy gewese vrou, Detective Ndekane. En nou is sy Detective Pieters. Maar nou, hulle leid een hond vir die naam Malan, maar in elk geval, ja! Prikar om die draai en treffer om. Linkie spring in die pad. En kyk hoe haar vriend deur die lug beswaai word. Sy skrik haar barrelgang af. Sy hartloop vir hulp. En toe die volgende oggend. Die volgende oggend word sy wakker in 'n snaakse plek. Binnen in de drankwinkel. Maar nou, om terug te keer naar die rechte story. Mevrouw Pieter is al een jaar lang getrouwd met haar man. En hij is meneer Pieter. Hulle name is Susan en Man. Suman. En nou, om nou wakker te word, is vir hulle groot story. Want as die wekker lui, dan lui die telefoon. En dan moet sy die wekker doodruk en haar man moet hardloop om die telefoon op te tel. So, as hy dit doen, dan is dit altyd hulle sekuriteitshek wat sê, kan mevrou die willekie kruk? Nee? Wat is jou van? De willeer inkom? Sy is hier by die hek. Sy sê sy wil inkom omdat sy julle ousie is. Dan sal die man natuurlijk sê, ja, sy kan maar inkom, sy is baie keer hierso. Sy hou ons, sy is mooi blinkend. En dan, as hy weer opgaan na sy kamer toe, het sy vrou al aangetrek, tanden geborsel, hare gewas, swembad geskrob, en weer in die bed geklim. En dan moet hy haar weer uithaal. Dan klim sy aan haar kar en ry op die pad. Sê sy hallo vir mevrou de Villiers en dan ry sy verder na haar werk. Sy werk by 'n doggy parlon. Sy maak hondjies mooi. En nou altyd as sy by die werk aankom, dan wag Fifi haar hond vir haar. Want hy soek pille. Dan sal sy inkom en vir hom pilletjies ingooi en dan wag sy vir die eerste customer.
Dan kom er baas daar aan. Spoes pos en nog. Sy naam is Spoes. Nou, toe kom hy in en hy sê, hallo. Hy vryf vir al die woefies, welkom ter hering. En gaan sit aan by sy tafel, vat een pen, druk een veer in een bottel en vul die pen op met ink. dan skryf hy een briefie vir sy vrou wat in Nieu-Seeland bly. Die brief kom gewoonlik so oor 3 weke by haar aan. Maar dit is nou maar die beloning. Hy is baie hartseer dat sy so ver van hom af bly, maar sy werk daar. Dan groet hy vir mevrou Pieter en sê, ek gaan net gegaan oor langsaan na die drankwinkel toe. Maar toe hy daaraan kom, vind hy een meisiekie. Sy skrik wakker van sy voetstappe en sê, waar is ek? Hy sê, in die drankwinkel. Dan sal sy vra, maar hoe het ek hier gekom? En hy sal antwoord, hoe moet ek weet? Dan koop hy een bottel wijn en gaan terug. Dan celebreit hulle dit om vroeg aan te kom by die werk. Maar daai dag, so teen 1 uur se kant, gebeur iets baie vreemds. Een klein hondjie begin te blaf en een klein kaaikie begin te mel. Want de skelm het ingestap, sy arms is bemasker en so is sy gesig. Hy het een sykous om sy kop en een geweer in sy hand en hy sê... en hy sê... ja? Dan bedoel hy eindelijk, geef my die geld. Dan sal hulle die kombuis gaan oopmaak en vir hom R3 gee wat hulle gemaak het die week. Dan sal hy dit vat en vir hom gaan brood koop om op te eet. Maar dit is nie wat vreemd gebeur het nie. Wat vreemd gebeur het is, die brood wat hy daai dag gekoop het, het hom in 1 sekond laat platval op die straat en toe kom mekaar en ry hom om. Die bestuurder ry net verder. Natuurlik was hierdie inbreker Piet meneer, maar dit het die vorige dag gebeur.